Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Vandag kyk ons in Genesis hoofstuk 23 in en my tema vandag is stadig maar seker. En ek lees vir jou Genesis 23 vers 18. Dit het Abraham se vaste eiendom geword volgens die ooreenkoms wat voor almal in die poorte van die stad gemaak is. Ons sien hierso die eerste stuk grond wat Abraham besit in die land Kanaan. Na jare wat Abraham in Kanaan rondswerf, besit hy nou eers die eerste stuk grond in die land wat God aan hom beloof het. Dis ongeveer 37 jaar nadat Isak gebore is waar hierdie plaasvind. So eers moes Abraham lank wag. Ons het in die vorige video gesien ongeveer 25 jaar voordat hy sy eerste nasaad ontvang ter vervulling van God se belofte aan hom oor sy nageslag. En daarna moes hy dan nou nog ongeveer 37 jaar wag voor die belofte rondom die land waarin sy nageslag sal woon begin in vervulling kom. Intussen het Abraham geleef. Abraham het op God vertrou. Hy het nie gesit en wag vir die beloftes om tot vervulling te kom nie. Hy het geleef, hy het gewerk, hy het gelag, hy het gehuil, hy het sy kinders grootgemaak, hy het sy vrou liefgehad. En terwyl hy leef saam met God, laat God sy beloftes oor Abraham waar word. Ek moet ook daagliks leef en ek moet in vertroue en in verhouding met God leef. My fokus moenie op die beloftes wees nie. Doen wat jou hande vind. Ek kan nie sit en wag op die belofte om uiteindelik tot vervulling te kom en van een vervulde belofte na 'n volgende leef nie. In die eerste plek moet die belofte nie my fokus wees nie, maar my verhouding met God moet my fokus wees. In die tweede plek kom die belofte in fases en in God se tyd tot vervulling, nie my tyd nie. Dit sou nog ongeveer 500 jaar later eers wees dat Abraham se nageslag 'n nasie was en die land ten volle in besit geneem het toe Moses hulle uit Egipte uitgelei het en Joshua hulle nou ingelei het. So God sal sy plan en sy beloftes uitvoer. Ek kan ontspan en ek kan hom vertrou en saam met hom leef en die lewe voluit leef. Want God is getrou. Kom ons bid saam. Here, U is getrou. U woord sal U hou. Standvastig is U weë. Daar's geen skaduwee in U nie. Ek sal op U vertrou. Ek sal voluit leef. Ek sal getrou leef. In geloof saam met U stap. En dan weet ek U sal U beloftes gestand doen. Amen. Deel hierdie video met iemand vandag. Like die video. Subscribe op die YouTube kanaal. Tot 'n volgende keer.